Baie welkom by hierdie uitsending van die NG Kerk Oudtshoorn Wes. Ek sit hier in die kerksaal waar ons baie van ons Bybelstudies hou. En ons is op die oomblik besig met Nehemia in 'n hele paar Bybelstudiegroepe. Nehemia is so half aan die einde van die Ou Testament, omtrent 450 voor Christus. En in Nehemia 9 is 'n pragtige gebed wat Nehemia tot God bid en dan die hele geskiedenis van die Ou Testament eintlik met God praat en vir God sê, U is ons God, U is ons verbondsgod. Dit begin by die skepping. Vers 6 sê hy, dis U alleen is Here, U het die hemel gemaak, die hoogste hemel, en sy hele leermag, die aarde en alles daarop, die oseane en alles daarin. Die skepping, en wanneer is dit? Ons weet nie, sê maar 13 biljoen jaar terug, wat die datum ook al is, maak nie saakie, maar Genesis vertel van die skepping. En dan gaan Nehemia aan, of die gebed gaan aan, nou praat hy oor Abraham, en hy sê, U is die Here, die God wat vir Abraham gekies het, en U het hom getrou teenoor U bevind, en met hom 'n verbond gesluit. Abraham is Genesis 12, en dit is so 1800 voor Christus. En as jy hierdie gebed gaan, ek nou klaar gesê, kry jy die A tot Z van die hele Ou Testament. Nou ek wil 'n paar goed daaroor sê. Die eerste een is, as jy die hele geskiedenis van die Ou Testament wil lees, die geskiedenis, dan lees jy van Genesis tot by Ester. Daar's 3 soorte boeke in die Ou Testament. Geskiedenisboeke, Genesis tot Ester, dan wysheidsliteratuur noem ons dit, dis Job, Psalms, Spreuke, Prediker en Hooglied. En dan die profete wat begin by Jesaja. En die profetiese boeke en die geskiedenisboeke skakel so by mekaar in. Dit speel af in dieselfde tyd. So jy kan lees wat het Jesaja gesê in die tyd van die ballingskap, die wegvoer van Israel, wat 721 voor Christus is. Dan kan jy daai verhale kan jy so met mekaar by mekaar sit. Maar ek wil vinnig iets sê oor die hele A tot Z van die Ou Testament. Skepping is Genesis. Dan kry jy, sê maar van 1800 tot 1600 omtrent die aardsvaders, Abraham, Isak, Jakob en Josef. En ons ken die verhale daar rondom. Josef gaan Egipte toe, en dan gaan die hele Israel Egipte toe. En dis die res van Genesis speel dit nou af. En hulle bly in Egipte van 1600 tot 1200, 400 jaar. En dan is Genesis klaar. Nou is ons by Exodus, dis die uittog. So 1250 na 1200, Moses. En julle onthou dan nou die 10 plaae. Nou vat Moses die Israeliete, hy vat hulle deur die Rooi See of die Rietsee, sê 'n ander Bybelboek, wat die water oopmaak, hulle trek deur, die Egiptenare gaan dood. Dan kom hulle in die woestyn by Sinai, hulle kry die wet, maar hulle het nog omtrent nie die wet gehad nie, toe maak hulle die goue kalf, en dan swerf hulle vir 40 jaar in die woestyn rond, en omtrent 1200 gaan hulle in die beloofde land in. Maar as jy nou sê, Exodus is die uittog en die storie van die woestyn en so, Levitikus, Numeri, Deuteronomium is wette wat hulle kry. Josua vat hulle in die beloofde land in, 1200 voor Christus. Ons lees in die boek Josua van die oorloë en die goed wat daar gebeur. En dan is daar so 150 jaar chaotiese tyd wat hulle nie 'n koning het nie, die rigterstyd, so 1200 tot 1050 omtrent voor Christus. En dan is dit die koningstyd. Saul, Dawid, Salomo, omtrent sê maar 1030 voor Christus tot 950 voor Christus, so 80 jaar het die drie konings. 950 word die tempel gebou deur Salomo.
En dit speel af in 1 en 2 Samuel, 1 en 2 Konings, 1 en 2 Kronieke, word die storie van die konings vertel. En ook, daar was 'n opstand na Salomo se dood. Rehabeam is sy seun, en Jerobeam is die hoof van die leer, en daar's 'n innerlike opstand in Israel, en dan skeer die land in twee. Die onderste deel, die stuk is nogals teen mekaar, want ons noem die land Israel, vandag Israel, die hele land. In die Bybelse tyd was Israel die land van Dawid, sê maar van Saul, Dawid en Salomo, maar daarna skeer die land in twee. Nou is Israel net die noordelike deel, en Juda is nou die suidelike deel, en dis waar Jerusalem is. En so gaan die twee lande met twee konings en twee volke, gaan hulle nou aan, twee groot rampe tref hulle. In 722 voor Christus word die noordelike land, wat ons noem Israel, weggevoer in die Assiriese ballingskap en hulle verdwyn. Hoekom? Nehemia sê dit in hierdie gebed. Hy sê op 'n paar plekke, U was geduldig met hulle baie jare lank. U het hulle gewaarsku deur U gees, deur middel van die profete, maar hulle het nie geluister nie. Toe het U hulle oorgegee in die mag van heidenvolke. So 722 word die noordelike gedeelte Israel weggevoer in ballingskap, hulle verdwyn. Die suidelike gedeelte het bietjie beter konings gehad. Daar was 'n baie goeie koning Josia en ook Hiskia, goeie konings gewees wat die Here gevolg het, maar uiteindelik is die patroon van die Ou Testament is almekaar dieselfde. Die volk word gered uit een of ander probleem uit. Hulle loop 'n stukkie saam met God, dan raak hulle weer afvallig, dan dwaal hulle van God af weg, dan kom daar straf, dan kom hulle weer terug. Hierdie siklus herhaal hom oor en oor. Die laaste groot ballingskap, 586, word die suidelike deel ook nou in ballingskap weggevat. Hulle gaan Babel toe. En daar bly hulle vir so 40, 50 jaar. Daarna kom daar 'n nuwe koning aan bewind, eintlik die Persiese weermag verslaan die Babelse weermag, en nou is die Perse aan bewind, en hulle laat party van die Jode, die wat wil, teruggaan Jerusalem toe. Serubabel bou die tempel op. Nou is ons in die boek Esra, word die tempel opgebou omtrent in 520 voor Christus. En so 70 jaar later gaan Nehemia ook terug Jerusalem toe, en hy bou die mure van Jerusalem op. En dan is dit die einde van die Ou Testamentiese geskiedenis. Ons begin met Abraham, 'n gesin wat 'n familie word, en dan word hulle 'n volk in Egipte waar hulle slawe is. Die volk kom terug uit Egipte uit, gaan terug na die beloofde land toe, bly daar, maar volg nie die Here nie. Die helfte van die volk word in 722 weggevat in ballingskap en hulle verdwyn. Die ander helfte van die volk word in 586 weggevat in ballingskap. Hulle kom terug na Israel en Jerusalem toe. En omtrent in 450 voor Christus eindig die geskiedenis van die Ou Testament. Nou is al 400 jaar stilte voor Jesus kom. En hierdie hele storie is net 'n storie van 'n volk wat sukkel om God te volg. Maar God wat sy beloftes maak, wat getrou bly, wat altyd en altyd en altyd weer kom, weer genade betoon en uiteindelik die plan maak wat permanent 'n oplossing is. Jesus wat aarde toe kom. Maar dis die storie van die Nuwe Testament. Kom ons bid saam. Here, as ons hierdie Ou Testamentiese verhale lees, dan sien ons die volk se ontrouheid, maar U baie groot getrouheid. En ons wil baie dankie sê dat ons nie net daarvan kan lees nie, maar dat ons deel van die verhaal kan wees, dat dit ook ons verhaal is van God wat aan ons getrou is, selfs al is ons ook ontrou.
Baie dankie vir u genade en liefde wat ons in die Ou Testament sien. Baie dankie vir Jesus en baie dankie vir nou, die tyd wat ons leef, dat u steeds die liefdevolle God is, wat met genade u hande na u kinders uitstrek en ons vashou. Ons loof u naam. Amen. Ontvang die seën van ons Here en gaan in sy vrede. Die genade van ons Here, Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees sal by ons wees en bly. Amen.